sit ons alweer om die kombuistafel, manne. Roan, welkom. Hallo Benny. Hallo Paul, Roan. Lekker om saam te kuier. Ons praat oor die vrug van die Gees en kan julle glo, ons is by die tweede laaste week, sagmoedigheid, die 8ste vrug. En ons het so baie geleer die afgelope tyd van om toe te laat dat die Heilige Gees beheer vat in ons lewens en dat ons deur sy krag sal lewe. Nou, julle as ons dink aan sagmoedigheid, dan dink ek onmiddellik aan ek sou dit amper iets anders genoem het, gehoorsaamheid. Nou maar, dis ek meen die Here in sy wysheid het sagmoedigheid gekies. Maar sagmoedigheid gaan daaroor dat ons onsself ondergeskik stel aan die wil van die Here, want die Here weet altyd beter. En as ons praat van sy alwetendheid, dan praat ons oor die woord. Sy woord is die alfa en omega, is die beste wat ek en jy kan lewe, en ons kan dit net lewe deur die Gees in Christus. Nou ek wil vir julle hierdie gedeelte lees in Markus 13 vers 31. Hy sê die hemel en die aarde sal vergaan, maar my woorde sal nooit vergaan nie. Hoe mooi is dit? Disippels was baie gelukkig, hulle sien vir Jesus, Jesus staan op, hy loop, en daar volg hulle vir Jesus. Ons aan die ander kant volg sy woorde in ons lewe, en dis wat die krag in ons lewens veroorsaak. Ja Paul, dis so mooi, en jy praat van die ondergeskiktheid aan die Here, en baie keer sien ons sagmoedigheid as 'n swakheid. En na die dag luister ek na 'n boodskap, en die persoon het so mooi beeld gebruik, vergelyking vir sagmoedigheid, en hy sê dat in die ou tyd toe hulle nog met perde oorlog toe gegaan het hulle, die soldate, hulle perde op die hoogste pieke gaan soek, daar waar die wildste, die sterkste perde rondhardloop. En dan wanneer hulle daai perd ingebreek het en hom getem het, het hy sy totale oorgawe en vertroue in sy ruiter gegee. En wanneer daai ruiter dan in 'n oorlog ingaan, het daai perd nie gehuiwer nie, hy was nie bang nie, hy het totaal ingegaan. En dit is so 'n mooi beeld van wanneer ons ook in sagmoedigheid ons oorgawe, ons vertroue in God stel, ons ruiter. Daai krag wat vorendag kom in situasies, Ja, al hierdie vrugte van die Gees, mens onderskat elke keer wat hierdie woord beteken. Wat vir my great was in jou preek gewees, jy weet, jy lees van die vrug van die Gees en sagmoedigheid, en die volgende oomblik in hoofstuk 6 sien jy dadelik weer hierdie woord, wat vers 1 wat jy gelees het Sondag, het sê, jy weet, laat ons mekaar, die wat in sonde verval, die wat sukkel met iets, die wat struikel, laat ons hulle in die Gees van sagmoedigheid reghelp. Daai woordjie reghelp is nou, jy het nou gepraat van 'n militêre woord, die sagmoedigheid, daai perde, maar hy praat hierso weer van 'n mediese woord, reghelp, is om te restore, sê die Engels. Daai woord verwys amper soos 'n dokter met 'n skalpel, baie mooi fyn werk om daai bene te herstel en seker te maak dat hierdie pasiënt, want dis wat ons mee werk is, mense wat, jy weet, verval in 'n sonde, ons sien hulle altyd en ons kritiseer en ons wil veroordeel, maar hy gebruik hierdie woord van herstel en te restore, 'n ander gesindheid wat 'n ou mee moet kom met mense wat, jy weet, val onder een of ander versoeking of iets. En dan die vers 2 wat sê, dra mekaar se laste. Jy het so mooi die nette gebruik, jy weet. Is ons besig om mense uit te vang, en ons kan dit met die waarheid ook doen. Jy vang mense uit en hulle was verkeerd geweest en ons vang en veroordeel, of vers 2 is vang net, vang en dra. En daai is vir my so mooi prentjie wat jy vir ons gegee het, is sagmoedigheid reg te help te restore. Kom ons vang en dra mense. Kom ons plaas van dat ons veroordeel met 'n mes. En ek dink baie keer dis hoe die duiwel werk in ons lewens. Sy einddoel is nie dat jy moet sonde doen nie. Sy einddoel is dat jy moet sleg voel. Dat jy moet veroordeel voel. Dat jy nader aan jou dit wat jy verkeerd gedoen het, jou sonde wat jy gedoen het, koppel in jou identiteit. Sien nou soos eintlik soos 'n perd wat nie meer krag het nie. En ons het die verantwoordelikheid om meer soos Jesus langs mense in te kom en hulle met sagmoedigheid reg te help, met die krag van die Here te restore en reg te help. En ek vertrou regtig dat die Here deur hierdie vrug van die Gees ons sal help om eerder 'n skalpel as 'n mes te gebruik en eerder as veroordeling eerder te vang en dra. Roan, ek dink aan daai teks gaan verder in vers 1 van Galasiërs 6 en hy sê dat ons nie ook in die sonde verval nie. So die rede hoekom ons so met sagmoedigheid leef en in 'n oorgawe teenoor die Here, want ons weet hier om die draai, om die hoek, wag daar dalk 'n struik vir ons
en ons wil absoluut net jy weet op die Here aangewese wees. Ons is feilbaar en ons is nie perfek nie. Nou ek dink wat ons mee wil afsluit is met die Onse Vader gebed, en die Onse Vader gebed sê so mooi: Here, laat U wil geskied in die hemel, jy weet, so ook op die aarde. En dis wat ons nodig het. En hy vra ook dat ons mense sal vergewe wat teen ons gesondig het. Ons is afhanklik van hom vir ons daaglikse brood. So kom ons kom saam en kom ons bid daarvoor dat die Here ons die gees van sagmoedigheid sal leer en dit sal uitstort in ons harte. Here, ons kom na U toe in Jesus se naam en ons wil vir U dankie sê dat ons U kan ken as 'n Vader. Here, wat langs ons inkom en met sagmoedigheid ons wil kom herstel en restoreer. Dankie dat U dit doen deur die woord, Here. Dis soos 'n skelpel, soos Roan gesê het, wat ons kom sny, indring tussen die bedoelings, die verkeerde bedoelings van ons hart, en ons wil ons harte oopstel, Here, dat U koninkryk sal kom en dat U wil sal geskied, soos dit is in die hemel, net so ook op aarde, Here, en dat ons na U voorsiening sal kyk, Here. U gee ons daaglikse brood. Here, dankie dat U ook deur ons kan vergewe, omdat ons sondes vergewe is. Dis vir ons fenomenaal om te dink dat U in beheer is van ons lewens en dat ons afhanklik van U kan leef. Dankie daarvoor, Here. Dankie ook vir my broers wat hier saam met my kuier en almal wat ingeskakel het. Seën hulle ook terwyl hulle nou verder gesprek gaan voer in Jesus se naam. Amen. Amen. Ek dink belangrik dat ons aan die einde staan van hierdie reeks en dat ons julle ook graag wil nooi, julle in julle groepe en ek in my groep, om ietsie te reël so teen die einde van die kwartaal, lekker saam te braai of saam te kuier. Braaidag is ook ons op pad. So lekker kuier. Dan sal julle geniet die res van die gesprek.